vanoggend het ek opgestaan, alles iets my wakker gemaak het, alles vir die Here my wakker gemaak het. Ek is 4 uur die oggend toe weg, werk toe. Ons het my gevra, as jy simpel op iets om so vroeg te ry, toe sê ek nee, daar is iets in my hart wat my sê ek moet ry. En ek het met die kar gery en toe op die skag kom, toe sit net ligte en dit is mense wat die hele pad vol staan. Ons wil ingaan, ons wil gaan sak. Toe sê hulle vir ons, nee, ons kan nie, sê ons, hoekom nie? Sê hulle nie, want die myn is geliquideer. Toe stry ons eers aan met die sekuriteit. Toe sê hulle, nee man, jy vat 'n kaart. Die myn is nie geliquideer nie, want hoekom weet ons nie daarvan nie? I got a call, it was 3:30 in the morning. Telling me that you are here as your members of the National Union of Mine Workers, standing next to the gate and all the gates are locked. And the security guards are sending us back to the hostels. Do you know anything about this? Ek was devastated. Excuse vir die woord, maar dis die maklikste woord ek kan kry. Devastated. Ek was geskok. Ek was gekrenk tot binne my siel in. Geen DRD baas het vir ons kom, het die vermetelheid gehad om vir ons te kom sê oor die myne is ge... Die verbasing was groot met die liquidasie toe ons uitvind. Die houer maatskappy wat eintlik geliquideer is Stilfontein Pty Limited. Terwyl DRD het die twee mynbedryf as DRD Noordwes bedrywighede. So dit was 'n verbasing om te hoor van hierdie dopmaatskappy Stilfontein Pty Limited. Ja, dit is baie moeilik. Ek meen ons het ek by die huis gekom te vra my vrou van my wat is fout? Sê ek vir die myn is geliquideer. En op daai stadium het ek geen kos in die huis gehad nie, want dit was die 22ste van daai maand gister toe die myn toegemaak het. Dit was 3 dae voor payday gewees en op die einde van die dag toe het ons geen kos in die huis nie. Kunzima kakhulu tat. It's very tough. Die mense het te veel hartseer in die dorp gebring. Wel, ek het mense hierse van 60 en 61 jaar. Hulle het gesê, is die eerste keer in hulle lewe wat hulle moet vir kos vra. Die mense kry swaar. Jy weet, hier is jong mense wat nou getroud is, 2-3 jaar. Party is nog 'n jaar, hulle sit met skuld. Hulle inkomste was skraal gewees. Ek weet van kinders wat R1,500 huis toe gevat het 'n maand. Hoe kan hy nog met daai bietjie geld wat hy gekry het vir 5 maande sonder werk uithou? Daar is geen manier hoe daai mense en daai kinders kan voortgaan nie. Can go to Kuma now is a disaster. Because you can talk about those who were working for TRD before. And not forgetting about people who were supported by those people working for TRD. It's very, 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 very tense situation. Everybody now is staying there, having nothing. Some of them you see moving up and down, searching what they can eat. The problem is, ek het geweet, ons het nie kos nie en ons het nie hier kom nie om vir ons kinders te sorg nie. En die probleem is net, ja, ons het al van ons goed ook in die huis verkoop om te kan lewe. I'm not happy with government response. Firstly, our government, I love my government, but I have to criticize where I am. Our government have that law to the companies that say the company must liquidate themselves when you're in trouble. But the government didn't prepare when the company is liquidating themselves, that how should I help the people? Or what will I do as a government to the people? That's the first point that government that is making people to suffer in South Africa. And then, secondly, our government is very, very supportive to other countries when they are suffering. Like for instance, Zimbabwe and the tsunami in Asia. And then you, if you can
just determine the money that spent there. And then now, last week, we hear that our government will borrow Zimbabwe $6.5 billion, although we have got a disaster here at DRD. Ons Suid-Afrikaanse regering het ons afgeskiet. Ons het soveel aansoeke gedoen na hulle. Ons het vir hulle vertoë gestuur. Ons het met hulle ministers gepraat. En dit het absoluut niks afgewerk. Yeah, we're very, very disappointed because we see our government moving up and down, going out of the country, trying to intervene on what is happening in other countries. But when it happened here in South Africa, affecting maybe more than 5,000 people, it happened here. We don't see him coming to intervene on the situation that is affecting his people. I think on our side as NWM, which is National Union of Mine Workers, we are in a belief and understanding that everything has been happened due to the mismanagement of the DRD, which is Durban Water Board team. Hulle topbestuur het met alles weggeloop en die mense hier in Stilfontein met hartseer gelos. As 'n man soos Mark Wesley Woods 'n salaris van R38,000 'n dag kry, 1.2 miljoen rand 'n maand. En dan sê hy weet nie van enige tragiese gebeure in Stilfontein nie. Wat 'n tipe mens is hy? En deur daai sulke dinge het hulle hierdie Stilfontein op hul knieë gedring. You see, I don't know what can I say to Max Mark Wellswood, because when I think about him, I think about Killer. Whatever they are doing as DRD shareholders, DRD management, you must think that they have employed people. Those people are not animals, they are human beings. I don't think I will ever even talk to him. I don't have words for him because he has made a disaster in this area. Ek wens net, Mark Wesley Wood moet net 3 ure Stilfontein toe kom. Ek wil hom graag dit vir die dames gee. Wat van hom gaan word, weet ek nie. Maar die vrouens gaan hom sekerlik ophang of met iets anders te doen. Maar dit wil ek nie graag sê die regte woorde nie, ne. Maar hy sal nie weer 'n man wees nie. Ku Max Wesley Wood ndingathi nje is a killer. It's like a killer or a rapist. Yeah, because into asenze yona ebhlungu kakhulu. Usishiya he used as like a condom. Because usebenza and then after that they throw us away. And then into endifuna umcela yona u Max Wesley Wood ukuthi akafanelekanga ukuthi abe khona beSouth Africa. Ons het 'n krisis opgaan. Want deur dat die mense nou geen werk het, gaan daar geen salarisse wees nie. En daar het ons besluit dat ons 'n voedselskema gaan opbring. Aan die van die begin af eers vir solidariteitsmense gesorg het, maar toe sien ons die nood groter is net solidariteitslede. With all due respect, how can you only look after your own members if you've got so many other people standing outside there that don't have any other source of income, hungry mouths to feed? How can you turn them away and just feed your own? This is true unionism, to look after each and everybody in the community and not turn anybody away and say sorry, but we cannot help. Ek sê vir jou, sê ek was 'n paar huisgesinne gewees. En ek wil nie vir jou vertel hoe lyk dit binnekant nie. Dit is pateties. Dis ware
ek vandag vir jou sing en ek wonder wat jou droom, wat wil jy hê? Is dit om ryk te wees of net kos te gee as jou kinders honger lê? En ek vra jou nou, wat a hel nou? En ek vra jou nou, dominee, wat a hel nou? Wat gebeur as jy oud moet word, is dit wysheid, bitter of net seer? Wat is die keuse as ou mense van honde kos moet leef? En ek vra jou nou, wat a hel nou? En ek vra jou nou, dominee, wat a hel nou? Hoe gaan 'n man was as jy nie seep het nie? Hoe gaan jy tanden was as jy nie tandpasta het nie? Jy is elke dag dit gewoond. As 'n vrou moet sekere behoeftes nodig het, as hy kan nie kry, wat gaan sy gebruik? Dus hoekom hierdie kosprojek sorg net nie vir kos in jou maag nie, maar hy sorg vir ander behoeftes wat jy dagliks nodig het. En daardeur, nee, probeer ons die mense nog steeds hulle lofwaardigheid behou. Wat moet ons dink, wanneer ziekte of dood een jong mens hier kom haal? Vergeet van die mooiste roos, die lewe bly brutaal. En ek vra jou nou, wat a hel nou? En ek vra jou nou, dominee, wat a hel nou? En ek vra jou nou, wat a hel nou? En ek vra jou nou, dominee, wat a hel nou? That's fine, man. Hulle gaan die fiets van my maak, maar dan gaan die machine doen. Maar jy gaan op geschiedenis blijven. En we bij een brengen over die tafel getrokken. Ze hebben voor iets maar wat de band wel gegeven. Ja, doe je voor mij. Ervaar ons eerste hand dat kinders met wie dit voorheen verskriklik goed gegaan het. Kinders wat baie goed versorg was en wat genoeg kos gehad het om te eet en genoeg van alles gehad het om te eet, het dit onmiddellik nie meer nie. En die ouers se hartseer, omdat hulle nie meer kan sorg soos wat hulle gesorg het nie. Een vrou het geloop in die straat en sy het by die huis gekom en die een kind het buitenkant gestaan en speel in die koue. En sy het vir haar gevra, wat is die, hoekom gaan jy nie in die huis in? En toe sê sy, nee, vanavond is dit my boetiese beurt om kos te kry. Even myself, my child, we was nearly fired at the school there in Kleso. But they are just waiting until I pay all the fees. It's very sad. It's unfortunately a chain reaction. It's not just Stilfontein employees that have been affected. The smaller community has been affected. The smaller businesses have been affected. The whole town, as you see for yourself, is dead. I mean, it's totally devastated. Everybody used to come to the shop and buy their bread and milk and whatever. And now at this stage, you know, everything dropped. Normally I get about
say 40, 45 loaves of bread a day. Now, today, like today, I only got 6. It's a big drop. You know, all the businesses are suffering because the people haven't got money. And you're too scared to give them on an account because you don't know when they're going to pay. You've got no idea when is everything is going to get together. Mense wat baie meer kinders het as ons. Hulle het nou al so al hulle meubels verkoop in hulle huis. Hulle slaap op die grond, daar is net nie kos vir hulle nie. Hulle is afhankelijk van die kos wat ons by solidariteit kry. Einde maart maand toe die myn het nou die moeilikheid het, toe die mense nou nie hulle goed kom haal nie, want hulle moes die geld gebruik vir die kos. Van die tweede of die derde maand af het hulle nie meer goed gehad om te pand of te verkoop nie. En ons het maar daarin gedink om die mense so goed maar so lank as moontlik vast te hou. Maar ag, baie mense het al getrek en so, hulle het maar opgegee op die goed verstaan. Jou eerste items wat gewoonlik inkom wat hulle nou pand is gewoonlik jou hi-fi of jou naaimachine of jou kinders se fietse verstaan goed wat nie elke dag gebruik word. So as die mense se yskaste inkom en die TV's en sulke goed, dan moet jy weer daar is nou nie geld. To come to a place like Stilfontein and to see what I've just seen, the rows and rows of people standing for food parcels and packages, and to see that black and white, they're in the same boat. You know, times have changed. Trade Union Solidarity has asked the government to declare a state of emergency in the Stilfontein area as thousands of miners and their families are going hungry. Message to our government that please, there is the Department of Mineral and Energy. They must come down. They must come down to us and listen to our problems. Because now we are sitting here with a problem. We are fighting for food here in Stilfontein, black and white. We are waking up 3 o'clock in the morning to come and collect a packet of macaron and 2 oranges, 1 potato, 1 onion. It's not a joke, it's serious. We just want our jobs back so that we can get proper money, that we can sleep warmly, had a piece of meat, a piece of bread, and a glass of milk, and a cup of coffee. We can't do it, because we got no money. Kwestie van 20 minute toe is daar 3000 mense. Jy kan nie 3000 mense binnen een straat al klap vasthou in die grond. En ek het geweet, dis onwettig. En ek het geweet, ons gaan moeilikheid kry op die pad. Maar ons het een klein hekkie gesien en ek het die swartes mans aan my gevat en het my soos een swart golf deurgestoot en dat ek my kon kry tussen die pad. En toe het ons hier al beweeg in die straten en toe het ons omgedraai en toe gaan ons naar die nationale pad toe om te maak ons die pad. Het was absoluut fenomenaal.
wit en swart saamgestaan. Vrouens met prams en kindertjies en babietjies, selfs ou mense wat nie kon loop het saamgeloop. Dit is 'n deur die jare gebewys op die myne, as daar stakings gekom het hierdie wat mense nooit saamgestaan nie. Jy kort net een of twee swartes wat 'n ding begin op die myn en daar staan 10,000 op. Nie weet en dit is wat ek nie kan verstaan nie van die wit mense wat hulle nie kan saamstaan nie. I think that much has helped us a lot because the government, it was then that the government that noticed what was going on at this area and they started giving us some forms to fill in so that we can get some grant, but we have not yet received. We are still waiting for that grant from the government. Dit was nodig. Ons het vir die mense gesê, ons moet toi. Nee. Omdat die liquideerders nie hulle kan bring nie. Hulle verspeel met tyd. En ons mense wat hier in Stilfontein sit, het nie tyd, het nie geld om langer aan te gaan met speletjies nie. Ek glo dit het die mense gewys in watter krisisse is die mense werklik in Stilfontein. Want as hulle dit nie gedoen het nie, dan was 'n dag daarna nog niks gedoen nie. Baie keer moet 'n mens 'n ding doen wat eintlik onwettig is om mense se oë oop te maak dat groter mense wat met hierdie dinge te doen het kan sien kyk wat gaan werklik hier aan. Grateful for them because without these companies and the people, organizations, the unions, everybody, I don't think we could have survived. Kijk, eerste plek is wille vir die bikers van Sondag. Daar was plus minus 150 bikers in Stilfontein. Ek het gestop en ek het gehuil. Want my hart het oopgegaan vir die bikers. We've got people coming in as far as Appington delivering milk. We've got people giving fresh vegetables, we've got farmers giving meat. All we can say is without them, we wouldn't have come so far. Okay, daar is een, dit is van Egeland Hoërskool. Hulle het ons 2 weke terug van Alberton na Durban toe gehardloop. Werkloosheid is nie 'n maklike oplossing vir hom, maar wat Stilfontein se unieke omstandighede vir my is dat mense het 'n vaste inkomste gehad op 1 maand en die volgende maand het hulle nie geld nie. En dit is absoluut vir my skrik aan jaan. Ons boerderyomstandighede is baie moeilik, dit moet jy weet. Maar alle boere wat moontlik iets kan afstaan, maak nie saak wat nie. Bring dit vir die mense. Dink as jy die dag in Stilfontein is, besef jy eers werklik hoe groot is die nood. Dis my eerste keer ook vandag wat ek by die huis was en ek het nie besef dat is die mense staan regtig vir amper kilometers toue. Dis nogal dan besef jy eers hoe erg is dit. So ek glo vir die volgende tydperk voorlê gaan dit eers nodig wees, verseker.